Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordenkings op hierdie donderdagoggend. Ja, ons gaan voort met Romeine 8. En ons lees vanaf vers 12. Daarom dan, broers, het ons 'n verpligting, maar nie teenoor ons sondige aard om daar volgens te leef nie. Want as julle volgens julle sondige aard leef, sal julle sterf. Maar as julle deur die gees die praktyke van die liggaam doodmaak, sal julle leef. Almal wat deur die gees van God gelei word, hulle is immers kinders van God. Vriende, ek en jy leef in 'n nuwe bedeling waar ons moet geestelik leef. En dit beteken dat ek en jy heeltyd vra na die leiding van die Heilige Gees. Het ons vir die Heilige Gees vra om ons denke te verander. Ons vir die Heilige Gees vra om ons denke te lei en te rig. Selfs ons begeertes ook. Het is nie maar 'n paar reëls wat ek en jy moet nakom en ja, as ek hierdie reël doen, ek mag dit of mag jy dit nie. Dit is nie waar het gaan nie, dit is een wettiese siening. Dit gaan oor een verhouding waarin ek absoluut vol van die Heilige Gees toelaat dat die Gees alles bepaal, alles van my gedrag bepaal. Kom ons gaan leef, dis geestelik. Amen. Heer almagtige God, dankie dat ons ook hierdie gedeelte het. En ja, Heer, ek wil bid dat U deur die Heilige Gees ons sal lei. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag U regtig 'n baie mooi dag hê. Tot ziens.